Ons het 'n wiel wat ons spin met 'n paar speletjies op en daar waar die wiel land, daai speletjie speel ons. So is jy reg daarvoor? Nee. Glad nie. Nee, ek is nie, maar let's go. Kom ons spin die wiel. Ons speel album in 'n minuut. Nou vir die luisteraars, die kykers en Aloise wat nie weet hoe dit werk nie, ons het hierdie speletjie al so 'n paar keer gespeel. So hoe dit werk is, Aloise, ek gaan vir jou een baie belangrike vraag vra. Jy het 1 minuut om dit te antwoord. Okay. As jou lewe 'n album was, watter 5 liedjies sou daarop wees? Dit kan liedjies van jouself wees en dit kan ook liedjies van ander kunstenaars wees. Okay. What is your Get top it. 5 songs of your life album? Ironic van Alanis Morissette. Deurmekaar van Karen Zoid. Okay, dis 2. Walking in Memphis. Ek weet nie wie dit eers gesing nie, maar daai ene. Ek het cheat 'n klein bietjie. Ja, dis okay. She Used to Be Mine van Sarah Bareilles. Nou het ek een oor. Oh man. Why only one? Kom ons dink. Ek het nie 'n The Course liedjie daar nie. Runaway. Nee, Okay. nee, ek vas scratch hom. Toss the Feathers van, dis 'n instrumental. Ja. Van The Course. There we go. Dis 'n sterk top 5. Maar wat sou die albumtitel wees? Kan dit 'n titel wees net randomly of moet dit een van die liedjies se Nee, die titel dit wees? is 'n opgemaakte titel. Dit is jou Okay. live album daai.